Ek groet u hartlik. Dis daar maar lekker om te weet, as jy weet dat iemand vir jou lief is, dat jy geliefd voel en iemand vir jou omgee. Want die liefde is mos baie groter as alles. Liefde vergaan nooit nie, 1 Korintiërs 13. Daar is 'n liefde, 'n soort liefde wat eintlik onbegryplik en nie regtig verklaarbaar is nie. En dis die liefde van God vir mense soos ek en jy. Hierdie liefde skryf Paulus in Romeine hoofstuk 5 vers 5. Hierdie liefde van God word in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Die Heilige Gees bring met ander woorde daardie diepte, daardie belewenis, daardie werklikheid van daardie wonderlike liefde wat ons nie dalk kan verklaar of in 'n begripsvermoë van 'n mens kan uitlê of sê nie. Maar daardie gevoel in 'n mens hart, daardie binnekant, deernis en ontvanklikheid van jy's geliefd, gewaardeer en iemand het jou lief. Hierdie liefde is ewig. Hierdie liefde is permanent en hierdie liefde sal nooit vergaan nie. Die liefde wat God het, so lief het God die mens gehad. So lief het God jou. En hierdie liefde, hierdie diepte en rykdom van hierdie liefde van hom, stort uit deur die Heilige Gees in jou hart uit, dat jy dit kan ontvang en ervaar en beleef en weet wat wonderlike ware liefde is. Die Here het jou lief en het sy liefde deur die Heilige Gees in jou hart uitgestort, dat jy ook daai warmte en daai wonderbaarlikhede van sy ontferming kan ervaar en beleef en weet, jy sal nooit so geliefd wees en so geliefd voel soos die liefde van God vir jou nie. Die Here seën jou.